Johannes 17 vers 9. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat U my gegee het, omdat hulle aan U behoort. Omdat hulle aan U behoort. Wat 'n groot verantwoordelikheid. Jesus se hoofrede om vir ons wat volg as disippels te bid, is omdat ons aan die Vader behoort. Kan jy jou geloof volwaardig daaraan oorgee dat jy aan die Vader behoort? Kan jy die Seun se voorbidding aanneem wat vir jou intree omdat jy aan die Vader behoort? 1 Johannes 5 vers 20. En ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die Waaragtige te ken. En ons is in die Waaragtige, in sy Seun, Jesus Christus. Hy is die waaragtige God en die ewige lewe. 1 Johannes 4 vers 15. Elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. Ons kan Jesus slegs bely omdat die Vader ons die vermoë gee om dit te doen.